almal, welkom in my kombuis. Vandag wil ek rotkoekies maak. Die resep het ek van my ouma grootjie geërf. Jy sal die volgende bestanddele nodig hê. 1 koppie klapper, 2 koppies suiker, 3 koppies havermout, 1 teelepel vanille, halwe koppie kakao, half koppie melk en 'n kwart koppie botter. Eerstens begin jy om waspapier op 2 afkoelrakke te sit. Maak spasie in jou yskas vir hulle. Jy benodig 'n bakkie en 'n groot pot. Gooi die klapper, havermout en vanillestroop in jou bakkie. Sit die botter in die mikrogolf om sag te word. Volgende sit die suiker, kakao, melk en botter in jou pot. Die stoof is op 'n medium hitte. Roer aanhoudend sodat dit nie brand nie. Haal die pot van die stoof af wanneer dit borrel. Meng alles saam. Jy moet gou werk terwyl die mengsel nog warm is. Sit lepels vol mengsel op die waspapier. Sit dit in die yskas oornag totdat die rotkoekies koud is. Rotkoekies koud is, kan jy dit met jou vriende en familie geniet.